Ek wil vir julle vandag vraag, ek soek 2 antwoorde. Eersteen, wat is die langste boek in die Bybel en dan die kortste boek in die Bybel? Die langste boek, luister mooi, nie 'n Psalm, die langste boek. Is julle seker? Ek gaan julle weer vra, die langste boek van die Bybel is wat? En die kortste boek is die wat? Die kortste boek is 2 Johannes. Is julle seker? Ja, die langste boek is sover ek weet is Psalms, Jesaja 66 hoofstukke, maar as 150 psalms. Okay. Die langste boek in die Bybel is Jeremia en die kortste boek is die 3de brief van Johannes. 3de, gaan kyk maar. Kom, het jy daarom iets reg? Amen. Daar sê. Volgens wat se standaard is die meeste woorde? Ja, dis wat ek probeer. Okay, kom ons sê dan die meeste woorde, net soos jy wil. Jesaja 66 hoofstukke. Ja. Jeremia het dit sê. Hulle sê die langste boek, met ander woorde ons verwys na 'n boek. Right. Met woorde dan. Kom ons los dit daar. Dit kan nog 'n baie lang debat veroorsaak. Ek wil vandag met julle iets oor gesels wat ek die laaste ruk baie optel. En veral in die tydperk waarin ons in Delmas nou is. Die tydperk waarin ons deurgaan. En ek wil vanoggend, en ons het al baie daaroor gepraat, en my tema van vanoggend is preek met jou lewe. Preek met jou lewe. Die afgelope tyd het ek myself dit dikwels gevra, as ek in hierdie krisistye so kyk, na hoe ons, wat sê ons as kinders van God optree, wat ons doen, hoe ons 'n weerspieëling is van die beeld van Christus. Ek was nou 'n paar keer by funksies gewees, waar ek by mense sit, en dan noem hulle self, hulle is kinders van God. En dit wat hulle weerspieël, laat 'n vraagteken by my. En bevraagteken ek dit. En dit is maklik om met die mond te sê ek's 'n kind van God. Dis maklik om in die kerk hier te sê ek's 'n kind van God. Dis maklik om daar waar mense jou nie ken nie, te sê jy's 'n kind van God. Maar die vraag is, wat preek my lewenswyse? Wat straal my beeld uit? En ek wil vanoggend hê, as jy die lewende woord van God hê, moet jy gaan na Matteus 5, vers 13 tot 16. En van julle wat nie weet nie, dis die bergprediking. En die bergprediking is seker een van die mooiste en die belangrikste gedeeltes van ons as kind van God, want hier kom Jesus en hy gee 'n kort verduideliking van hoe ons as kind van God moet optree, wat God van my verwag. Baie mense kom en hy sê, ek weet nie wat God van my verwag nie, ek weet nie wat om te doen nie, ek is in hierdie, hoe kan ek sê, wantoestand van wat van my verwag word. En ek wil vir jou sê, dit is eintlik baie eenvoudig. Gaan dan Matteus 5, 6 en 7, die bergprediking van Christus. En hy gaan vir jou die opsomming gee van wat van my en jou verwag word. Wat moet ek preek met my lewe? En ek het al baie gesê, jy is die Bybel wat 'n nie-Christen lees. Jy. En as jy vandag vir jou moet eerlik wees, hierdie week, wat het mense in jou Bybel gelees? Wat se preek het jy met jou lewe gegee? 'n Preek wat aanneemlik vir God is? Of is dit 'n wêreldse preek? Vir die wêreld te sê hoe ek moet optree, wat ek moet doen. Wat preek hierdie gemeente? Wat preek PPK Delmas? Wat straal ons na buite? Het ons al mooi gaan sit en dink oor dit wat ek preek met my leefwyse. Die Bybel wat die nie-Christen in my moet lees. En dan met
met alle tereg kan die ander gelowe sê ons is 'n klomp valse Christene, want julle is vals. Want dit wat julle sê in die gemeente en dit wat jy buite kan preek met jou leefwyse is nie dieselfde nie. Hoe lyk jou kommitment aan God? Wat sien mense in jou preek wat jy hierdie week agtergelaat het? Wat sien mense daar? Kom ons lees. Wat sê Matteus 5 vers 13 en 16? En ek lees in die 2020 vertaling. Vers 13. Julle is die sout vir die aarde, maar as die sout sy smaak verloor het, waarmee sal dit weer sout gemaak word? Die kom my eerste. Hy sê, jy is die Bybel wat die nie-Christen lees. En as jy jou smaak verloor het, jou beeld verloor het, hoe gaan jy dit in hierdie preek terugkry van hierdie week wat verby is? Het jy al mooi daaroor genik? Kos wat nie sout het nie, hoe smaak dit? Dis lekker nie, né? Sout gee 'n bietjie daai smaakie wat hom aantreklik lekker maak. Hy gee partykeer ook 'n reuk, né? Nie waar nie? Nou wat 'n reuk en smaak het jy nagelaat? Wat jou preek? Hierdie week wat verby is. Hy kom verder en hy sê, dit deeg vir niks meer nie, behalwe om buite gegooi te word, sodat deur die mens vertrap kan word. Jou woorde, jou preek, dit wat jy nagelaat het deur jou leefwyse, is dit iets wat opbouend is, wat op die tafel van iemand se hart geskryf is, of vir die persoon dat daar buite gaan gooi vir die voëls, die diere, die mense om dit te gaan vertrap, wanneer dit vir hom geen waarde nie. Wat het jy nagelaat? Hy sê verder, vers 14, julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Is jy die lig van Christus? Ons dorp het in hierdie moeilike tyd gegaan. Nog steeds is ons in 'n baie moeilike tyd. En ek het volgens so mooi bevestiging op my woord gekry deur Dr. Martin van die Hervormde Kerk wat vanoggend 'n boodskap gelê het op ons leraarsgroep geplaas het. En ek sê, Here, weet jy wat? Dit wat hy sê is wat ons in hierdie week wat verby is moes gedoen het. Hy sê, julle is die lig in hierdie chaos, in hierdie wanhoop, wie die hardste geskree en taal gebruik wat onwelvoeglik is. Ek wil vir jou sê, kinders van God. Mense sê, wat sê is 'n kind van God. Kyk die taal gebruik wat hulle gebruik het. Wat se preek het jy nagelaat hierdie week in hierdie krisistyd? Was dit maklik? Nee. Maar moes die lig van die kind van God geskyn het? Ja. Maar het hy? Nee. Maar jy sien, wanneer dinge nie goed gaan met ons nie, dan wil ons alles uithaal. Ons wil die woede uithaal. Ons mense moet tog net sien ek is kwaad. Is dit nie so nie? Mense moet tog net sien ek's frustreerd. En wat moet ons doen? Ons moet die lig van God dra, wat hoop, vrede, berusting moet bring. En ons het dit nie gedoen nie. Ek is so rukkie, het ek op daai Facebook ding gegaan, wat dink is Delma Samfingela, julle ken die ding. En wow, geskok was ek nie, om die taalgebruik van mense te kan sien nie. Is dit hoe ons lig moet skyn in hierdie duisternis? In hierdie tyd? Sien, wanneer dit goed gaan, dan skyn die liggie mooi, né? Maar wanneer die swaar kom, dan skyn die lig van Christus nie meer nie. Dan skyn die lig van die wêreld. Want ek wil mos deel van daardie stroom wees om my frustrasie uit te gee. Wat het met Daniël gebeur en sy vriende?
Wie kan vir my sê, toe daar verbod op hulle geloof geplaas is, toe daar gesê daar's doodstraf as jy bid, as jy God se naam groot maak. Wat het hulle gedoen in daardie krisistyd? Toe die volk weggedraai het en gesê het, ons sal maar dit doen wat die koning vra. Wat het Daniël en sy vriende gedoen? Hulle het God se lig laat skyn. En deur hulle optrede het hulle die grootste oorwinning van daardie tyd vir wie? Vir God bewerkstellig. Nie vir die mens nie, vir God. En God het hulle geseën. Hierdie tyd waarin ons nou is, moet ons nie die een wees wat klippe gooi nie. Moet ons nie die een wees wat afbreek nie. Moet ons die een wees wat hoop bring deur Christus Jesus. Ons lig laat skyn, mekaar bemoedig. En ek het dit nie gesien in Delmas nie. Wat ek wel gesien het, is klippe wat gegooi word, en liggies wat nie skyn nie. Vers 15, mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer, maar op 'n lampstander, sodat dit lig vir almal in die huis gee. Vir almal. Hoe het ons lig gelys? Hoe het ons lig hierdie Desember, of hierdie tyd geskyn, nou, in hierdie krisis? Ons het hom toegemaak met 'n emmer, en ons het in die duisternis aangegaan. Hy kom en hy sê vers 16, en ek wil hier met baie mooi vers 16 lees. Laat julle lig so voor die mens skyn, sodat hulle julle goeie werk kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Wat moes ons as kinders gedoen het in hierdie tydperk? Wat moes ons doen? My lewe moes 'n preek gewees het, wat God se lig laat skyn het, wat bemoediging gebring het, hoop gebring het, in chaos, kalmte en vrede gebring het. Dis wat ons moes gedoen het. Maar nee, ons het mense met klippe gegooi. Ons het ons woede weerspieël op social media. Die woord leer ons op verskeie plekke om na God se roepstem te luister in tye waar dit swaar gaan. Hoeveel het na God toe gedraai in hierdie tydperk? Hoeveel het vir God gevra vir die uitweg? Weet jy, die woord sê dat jy moet vir jou regering bid. En ek het al baie kinders van God, en ek wil jou net daarop wys. Gaan lees Romeine 15 asseblief. Jy moet baie mooi Romeine 15 gaan lees. Hy sê, dit word van jou verwag om vir jou regering te bid. Wie kom val ons regering dalk so kragtig? Because we don't pray for them anymore. Ons bid nie meer vir hulle nie. Ons bid nie meer vir wysheid nie. Want die kind van God is geleer om klippe te gooi. Is geleer om af te breek en nie op te bou nie. Die Here vra ons en sê vir ons in Matteus 16, laat jou lig so voor die mens skyn, dat hulle jou goeie werk kan sien, en julle wat in die en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Ek wil jou vra hierdie week, hierdie tydperk, waar ons nie krag en lig gehad het nie, het my lig geskyn vir Christus? Was my lewe 'n preek vir Christus? Wat het ek uitgebeeld? Om jou lig te kan laat skyn, is om goeie werke en soos 'n goeie kind van God op te tree, in goeie en slegte tye. Luister mooi, goeie en slegte tye. Josef, toe sy broer hom verkoop het, en hy Egipte land toe is, het hy God se naam groot gemaak, ten spyte van sy omstandighede. Maar hy het die Here se naam groot gemaak, toe die Here hom geseën het, in sy goeie tye.
Waar is ons? Getuig ons werke, my preek, my lewe van Christus hierdie week? Dis iets wat ons onsself vandag moet afvra. Dit beteken om in die regte verhouding met God en mekaar te staan. Hoe negatief was ons hierdie week gewees? Hoe was ons verhouding gewees? Eerstens, met God. Hoeveel mense het die verskoning gebruik? Daar's nie krag nie, daar's nie lig nie. So ek kan nie Bybel lees nie, ek kan nie dit doen nie. Hoeveel mense het die verskoning gebruik? Om in die regte verhouding met ons regering te staan. En hierdie week, hoeveel keer het jy klip gegooi, hoeveel keer het jy gebid? Ek vra jou weer. Ons almal sê ons glo in die krag van gebed, maar wanneer dit moeilik gaan, dan skuif ons die krag van gebed een kant. Is dit nie? Dan is dit me, myself and I. Wat het geword van naaste liefde om uit te reik? Wat het geword van die kind van God? Wat het geword van ons glo en vertrou God met alles? En ons hou aan met klip gooi. En die Bybel, wat die mense my lees, is nie die Bybel van my God nie. Ek wil jou vandag vra, hierdie preek van jou lewe, wat in hierdie week verby is jou lewenstyl anders as die wêreldsin gewees? Ek vra jou. Of het jy saam met die hoofstroom gegaan en klippe gegooi? Of het jy na God gedraai en gesê, Here, ek slaan my oop na die berge. Ek weet waar my krag en my hulp vandaan kom. Wat het jy gedoen? Wat het jy gedoen? Wat se preek was jou lewe gewees? Verheerlik ons God deur die lig wat uit ons straal hierdie week? Wie het ek verheerlik? Wie? Die wêreld? Of het ek hoop in Christus verheerlik en gebring? Of maak ons verskonings om nie soos Moses te praat nie? Here, maar jy weet ek kan nie praat nie. Dis een van Moses. En wat het die Here vir hom gesê? Ek dink die Here het 'n baie groot sin vir humor. Hy sê, "Right, jy kan nie praat nie, maar moenie worry nie. Jou broer Aaron, daar kry jy." Ag, hy. Hulle sê mos, hoekom is Aaron se naam Aaron en nie Aaron nie? Want Moses het gehakel. Aaron, so as sy naam is toe, Aaron. Nie net 'n grappie, mense. Maar jy sien, ons soek verskonings om nie te wil optree soos wat God wil hê ons moet optree nie. Ons soek soveel dinge om ons optrede te regverdig. Want die Here sê, in krisis, in swaar kry, moet jou lig die helderste skyn. Maar ons gaan soek hierdie verskonings om ons optrede te regverdig. Ek wil vir jou vandag sê, daar gaan 'n tyd kom waar hy verskonings nie meer gaan geld nie. En dan gaan die Here jou vra, jou lewe, wat se preek was jou lewe gewees? 'n Preek van die wêreld of 'n preek vir my? Of was jou preek hierdie lewe die ontkenning van Christus, soos wat Petrus hom ontken het? Daar gevra is, maar is jy nie een van sy disippels nie? Wat het Petrus gesê? Nee, asseblief, ek ken hom nie. Wie was hy? 3 keer. In hierdie tyd waarin ons dorp was, hoeveel keer het jou preek van jou lewe God ontken? Hoeveel keer? Sit om toe gaan nadink. Moeder Teresa het die volgende gesê: ons as Christene
is dikwels die grootste struikelblok vir hulle wat probeer om nader aan Christus te kom. Was dit nie dalk ons hierdie weekie? Was dit nie dalk die preek van my lewe hierdie week wat iemand hoop, bemoediging, uitkoms gesoek het? En dan was ek die struikelblok. Ek was nie die sout van die aarde nie. Ek was nie die lig wat vir Jesus geskyn het nie. Was ek die struikelblok vir hom gewees. Ons probeer dikwels die evangelie uitleef wat nie ons evangelie is nie. Is dit nie so nie? Ons lewe 'n evangelie wat die mens vir ons bepaal, want ons wil saam met die hoofstroom gaan. As jy vandag gesê het, ek is 'n kind van God, dan moet jy lewe volgens wat God van ons verwag. En nie saam met die hoofstroom gaan nie. Dan lewe jy 'n leefwyse wat nie joune is nie. As jy vanoggend hier is en sê, ek is 'n wedergebore kind van God, dan moet jy nie saam met die leefwyse van die hoofstroom gaan nie. Dan in krisistye is jy die een wat sê, kom na my huis, ons gaan saam bid. In krisistye is jy die een wat sê, kom ons kyk wat se verskil ons kan maak. En hierdie week was daar nie een oproep tot gebed nie, maar oproep tot klippe. Is dit hoe die kind van God sy preek hierdie week uitgeleef het? En dis ook een van die grootste redes hoekom die wêreld nie meer in Christus glo nie. Want ons preek is nie ons leefwyse nie. Ek wil die volgende vir jou aanhaal uit die woord van God, 2 Timoteus 4 vers 2. Verkondig die woord wat gereed in die tyd en ontydig, wys tereg, bestraf, bemoedig met groot geduld en sorgvuldige onderrig. Was dit die kind van God hierdie week? Was dit ons? Het ons tereggewys met liefde? Het ons bestraf? En het ons bemoedig? En het ons geduld en sorg aan die dag gelê? Ek wil vir jou sê hierdie week waar Christene moes saam staan, waar kerke hande moes vat, seker een van die grootste teleurstellings vir Christus gewees. Kom ons kyk verder na Matteus 16. Laat net so julle lig voor die mens skyn, sodat julle goeie dade kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik word. Jou lewe is 'n getuienis van God se liefde en genade. Was dit hierdie week sigbaar? Wanneer jy volgens sy woord leef, weerkaats sy lig en bring jy eer aan sy naam in hierdie moeilike tyd. Hoeveel keer het jou lewe eer aan God gebring? Hoeveel keer? Wat moet ek en jy doen? Ek en jy moet nader aan God beweeg, nader aan sy woord, en ek en jy moet dit wat hy van ons verwag in ons lewe toepas. Ons moet dit toepas. Hoe? Deur die preek van my lewe te verander. Jy het hierdie week die geleentheid. Jy kan aangaan met jou ou preek waar die wêreld die werklike persoon sien, of jy kan verander sodat hulle Christus in jou lewe in hierdie omstandighede kan sien. Ek wil vandag vir jou sê, die krisis in ons dorp is nie verby nie. Die krisis in ons land is nie verby nie. Maar dan moet 'n tyd kom waar die kinders van God die verandering gaan bring.
die antwoord wees en nie die probleem nie. Dis weer tyd dat kerke verenig, Christene verenig, en begin saam bid oor die probleme. Ons sê ons glo in die krag van God. Ons glo in die krag van gebed. Maar ons doen dit nie. Ek wil vanoggend 'n oproep doen aan elkeen in hierdie gemeente. Ek wil vanoggend 'n oproep doen aan ons dorp. Ek wil vanoggend 'n oproep doen aan ons land. Gaan weer terug to basics. Gaan weer terug op jou knieë en begin bid. Begin weer die aangesig van God soek. Wees jy die antwoord, nie die probleem nie. Christus is die antwoord. Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Maar ek sien dit nie meer in die mens se preek van sy lewe nie. Daar waar jy dalk bly, hierdie week, kry 'n paar manne saam met jou, gaan bid, nooi 'n paar mense uit, en begin lewe in hierdie omstandighede insit, en begin hulle leer wat God vra. Bid oor die probleem, en wag vir die antwoord van God. Bid is nie magic nie, wat jy jou handjie kan klap nie, en dit gaan gebeur nie. God gaan op die regte tyd van die antwoord gee, maar 1 Kolossense 5 vers 17, bid sonder ophou. Maar ons doen dit nie. Wat 'n preek van jou lewe het jy hierdie week uitgepreek, uitgestraal? Wanneer ek en jy volgens God se woord leef, bring ons eer aan God. Nie net in goeie tye nie, maar in slegte tye. 2 Korintiërs 1 vers 4 tot 7. En ek wil dit los by elkeen vanoggend. En ek wil hê jy moet dit in jou Bybel gaan onderstreep. Hy bemoedig ons in al ons verdrukkings. Wie bemoedig ons? Christus. Na wie toe het jy hierdie week gedraai vir bemoediging? Sodat ons wat in allerhande verdrukking verkeer, kan bemoedig met die bemoediging waarmee ons self deur God bemoedig word. Wat moes ek en jy in hierdie week doen? Ons moes bemoedig. Nie die probleem wees nie, ons moes bemoedig. Het ons dit gedoen? Want net soos ons Christus se lyding daar is hy. Nee my oom, nee, ongelukkies is daai gebeur. Want net soos Christus se lyding oorvloedig oor ons kom, so is ook ons bemoediging oorvloedig deur Christus. Wanneer die lyding daar kom, bemoedig Christus ons en ons moet hulle bemoedig. Is dit nie wat ons hierdie week moes doen nie? Maar ons het dit nie gedoen nie. Vers 6. As ons dan verdruk word, is dit ter wille van julle bemoediging en redding. As ons bemoedig word, is dit ter wille van julle bemoediging wat tot uitdrukking kom deur dat julle met volharding dieselfde lyding verduur as wat ons deurmaak. Met wat? Volharding. Waar was ons volharding as kind van God hierdie week? Hy was by die deur uit. Ons hoop vir julle is seker, omdat ons weet dat ons julle deel het aan die lyding, julle ook so deel het aan die bemoediging. Ons almal gaan deur lyding en moeilike tye. Wat verwag Christus van ons? Om bemoediging in tye van lyding te wees. Dis wat die liggaam van Christus moet weerspieël. Dis wat die kind van God moet weerspieël.
Maar as ek so gekyk het hierdie week op die sosiale media, moet ek my kop in skaamte laat sak. Want ons was nie daar nie. Ons was nie die hoop nie. Ons was nie die bemoediging nie. Ons was deel van die klipgooi span. Daarom wil ek afsluit met dit. Preek met jou lewe en jou dade, sodat jy Christus kan verheerlik in goeie en slegte tye. Want dit is wat God van my en jou verwag. Amen. Kom ons sluit die oë. Liefdevolle Vader, Here, dankie vir hierdie mooi en liefdevolle en geseënde dag. Here, dankie vir die voorreg wat ons kan hê, Here, om vandag, Here, in vryheid, in gemak, Here, in rustigheid, in U huis te kan vergader, Here. Here, maar hier het hierdie week met ons gepraat, Here. Ja, Here, ek kom eerstens en ek wil bid, Here, vir ons land, Here. Ja, Here, ons land is nie waar ons moet wees nie, Here, weens verskeie redes, Here. Maar Here, ek bid vir wysheid en kennis, Here, vir hulle wie U oor ons aangestel het, Here. Here, dat hulle tot inkeer sal kom en dat hulle weer die liefde van Christus in hulle lewe sal ervaar. Here, dat hulle sal weet wat hulle verantwoordelikheid is, Here, teenoor, Here, hulle landsburgers, Here. Here, so wil ek ook bid vir elke provinsiale regering, Here. Ja, Here, ons is so maklik om klippe te wil gooi, om te sê, Here, en Here, ons kom so maklik, Here, om dan die verkeerde beeld uit te straal, Here. Here, kan ons ook vandag vir hulle bid, Here. Here, dat hulle ook die wysheid en die kennis sal hê, om dit wat van hulle verwag te word, Here, tot eer en verheerliking van U naam sal doen. So bid ek ook, Here, vir ons munisipale bestuur. Here, so bid ek ook vir hierdie dorp Delmas, Here. Hierdie dorp Delmas wat sê, Here, hulle is Godvreesende kinders van U, Here. Here, maar in hierdie week wat verby is, Here, het die lig van God nie geskyn nie, Here. Mag ons hierdie week wat voor lê, Here, in plaas van klippe gooi, Here, mense by mekaar kry, kerke by mekaar kry, mag ons dan, Here, U aangesig soek, Here, oor die probleme. Here, mag ons bid tot waar ons 'n deurbraak kry. Want dit is wat U van ons verwag, Here. Here, staan in elke persoon stil vandag, Here. En vra vir hom, Here, hoe lyk jou preek van jou lewe? Was dit tot eer van my? Of was dit tot eer van die wêreld? Maar gee ons ook die nodige krag en leiding deur U Heilige Gees, Here, om hierdie week te verander, sodat ons preek 'n preek van hoop, liefde, genade sal wees, tot verheerliking van die mooi en die kosbare naam, die naam van Christus Jesus. Amen en amen.